As jy kyk na die periode 2000 tot vandag, die hoogtepunte en die mylpale in hierdie 10, 12 jaar. Ja, ek dink die notering self was natuurlijk een hoogtepunt geweest. En as ons dan kyk na 2008, toe ons marktkapitalisatie by die 2 biljoen gedraai het, was dit zeer sekerlik een hoogtepunt. Ek dink, as we nou teruggaan, as ons dink ons met 2000 rand begin, moes ons dalk met 10 beginne, dan was ons dalk by 10 biljoen geweest. So, maar nee, ek dink van die suksesstories wat ons wel behaal het, was onder andere, onthou dis absoluut Suid-Afrikaanse technologie, ons is in Engeland in, en ons kry tenders teenoor wêreldwye spelers met organisaties soos Thames Water en Royal Mail, en die heel nietste is dan een Network Rail in die VK. Dit is absoluut wonderlik geweest. Ek dink as ons kyk na transacties soos die Suid-Afrikaanse Polisiedienst in Suid-Afrika selfs, ons is 40.000 C-tracks daarin. Dit was zeer sekerlik vir my hoogtepunt geweest, en dinge selfs as BHP in Australië, wat vir ons een redelike uitdaging was, maar wat ons oorkom het, en nog steeds BHP as 'n kliënt het. Wereldwijd suksesvol, en dit uit de Suid-Afrikaanse technologiepunt, en ek dink dit is een les daarin. Kom ons kyk, Nick, as ek kyk na jou raad in die samenstelling, dan begin het lyk of daar amper een nieuwe fase bezig is om in te tree vir die genoteerde maatskappy. Jy sien dat swaargewigte soos Boel Pretorius, voorheen uitvoerende hoofd by Reunert, as nie uitvoerende direkteur van die raad aangestel is, jy self gaan meer een nie uitvoerende rol speel as nie uitvoerende voorsitter. Wat is die veranderinge wat op die oomblik plaasvind en waarom vind dit plaas? En ek dink ou besef jou beperkinge. Dit is vir my tyd dat ons jonger manne ingebring het hierso, aan die een kant Bani Estreisen wat ons nuwe uitvoerende beampte is. Hy is 10 jaar jonger as ek, hy geniet dit om te vlieg nog. Sy agtergrond is van swaard, hy het 'n baie goeie kennis van ons industrie. Hy is advokaat, so om kontrakte en goed te gaan sluit wêreldwyd is vir hom relatief maklik. Die plan is regtig om hierdie maatskappy nou na 'n nuwe vlak toe te neem, en my gevoel was net dat ek 'n bietjie terugsit en die 30 jaar se advies dan liewer sal gebruik om hierdie manne in 'n rigting te plaas. Ja, manne soos Boel het beskikbaar geraak, is 'n persoon wat ek vir baie jare nou al ken, en ek dink dat sy eenvoudig dom wees om, as hy beskikbaar is, dat hy nie van sy kontakte en sy kennis gebruik maak nie. Ek lei hier af, dis belangrik om op 'n stadium te kom in jou loopbaan en te besef dat iemand anders kan dit miskien beter doen as wat jy dit kan doen. Daai besluit, beskou jy dit as 'n moeilike besluit, of is dit meer 'n besluit van 'n besigheidssin af? Nee, ek dink dit was 'n besluit van 'n besigheidssin af gewees. Weet jy, toe my bestuurstyl al die jare was gewees, en jy kan gaan kyk na ons raad. Ek dink ons sit met 5 CA's en 3 advokate op die raad. So my hele styl was my hele lewe lang gewees om my te omring met werklik waar mense wat in hulle veld baie beter dinge kan doen as wat ek self kan doen. So dit was nie vir my baie moeilik gewees om dan nou sekere gedeeltes van die besigheid oor te gee aan jonger manne om daarmee te hardloop nie. Nick, as jy advies sal gee vir 'n jong persoon, iemand aan die begin van sy loopbaan, iemand wat net afgestudeer is, of iemand wat sy eie besigheid begin of pas begin het, die kernse elemente vir sukses, hoe sal jy dit adviseer? Soos ek dink na my eie agtergrond, ek het middelklas huis groot geword, pa was 'n staatsambtenaar gewees, so ek dink net van die begin af, dit is moontlik vir enige ou wat regtig die wil het om sy ding te doen, dat hy dit kan doen. Ek dink wat baie belangrik is, is dat 'n persoon sal vir hom probeer kwalifiseer, en ek sou amper voorstel 'n BCom of iets in die lyn. Dit is vir my baie belangrik oor die jare om die finansiële agtergrond te hê, selfs in die tegnologiemaatskappy. Ek dink dan moet 'n ou gaan kyk waarvan hy hou, en dan die spesifieke industrie kies. En verkieslik is my gevoel dat hy dan in die industrie sal gaan werk vir 'n jaar of 3, tot hy dan nou regtig voel maar hy is gereed om sy eie ding te doen. En ek dink voor 'n ou dan uitgaan en sy eie besigheid begin, moet hy daarom ten minste besef dat hy staan uit bo kan die res van die manne wat saam met hom werk. Anders gaan hy dit nie maak nie. As hy bereid is om die ure en die tyd in te sit, dan dink ek kan enige ou sy eie besigheid begin en dit suksesvol bedryf van die einde van die dag. Nick, jy is vanaf die 1 Julie nie uitvoerende voorsitter. Die ekstra tyd, wat gaan jy daarmee doen?
Toe ja, ek dink dit sal lekker wees om 'n bietjie tyd saam met die familie en die kleinkinders te spandeer. Ek het so 'n bosveldplaasie, ek is baie lief vir die natuur, so ek sal dit graag wil doen. Ek is besig reeds om betrokke te raak, so 'n bietjie by die samelewing om ons, en dan nou spesifiek waar ouens kyk na sake en selfs individuele se regte, met andere waar manne die grondwet probeer verdedig so ver as wat ons kan, so dis dingetjies waarby ek graag betrokke sal wil raak meer, en dan sommer net om te kyk na regtig wat ek vir die gemeenskap kan doen, ook in terme van armoede, en opleiding is natuurlik 'n passie vir my vir baie lang tyd ook. En dan sommer net 'n bietjie gaan sit en lees, en vandag hier sommer net 'n bietjie sit. Galileo Capital kom praat met ons oor jou beleggings.